Goeiedag, baie welkom by 'n mosaïek oordenking. Ek het 'n vriend wat sy lewe wou verander. En hy het besluit, hy gaan 'n persoonlike afrigter kry en hy gaan hom betaal vir 6 maande vooruit. Want hy voel nie meer goed oor homself nie, hy slaap nie goed nie, hy het nie lewenslus nie, hy drink baie keer te veel en so gaan hy sy lewe omkeer. Ek wil jou uitnooi om bietjie te dink oor my vriend se benadering. Wanneer ek oor hom praat en dit wat hy gedoen het, dan kritiseer ek dit nie of skryf dit heeltemal af nie. Maar hy het my gehelp dink oor verandering, want ek sien myself so in dit wat hy probeer doen en hoe hy te werk gaan met verandering wat hy wil plaasvind. En ek wil klem lê op hoe hy probeer het om te verander. Hy het klaar 'n droom gehad. Ek wil fiks word, ek wil gewig verloor. Hy het klaar 'n motivering gehad, so dat ek kan beter voel oor myself en al die voordele put uit beter voel oor jouself. Maar hoe hy dit gedoen het? Wel, ek wonder oor die feit dat hy so eendimensioneel inkom in sy veranderingspoging. Baie fisies, baie kontekstueel, alles buite hom, wat hy eet, wat hy doen, alles, dis waar die verandering moet plaasvind. Daar is baie ander weë invalshoeke tot verandering ook. Hy het nie net fisies gefokus nie. Hy het ook innerlik gefokus. Twee goed. Sy denke en sy motivering. En ek wonder as jy dink oor jou eie plan om te verander. As jy wil verander, party van ons gee heeltemal op. Party van ons dink, ek kan nie meer verander nie. Maar as jy dink jy kan en jy wil, wat is dit wat jy wil verander? Hoekom wil jy dit verander? Hoe gaan jy dit verander? Hy kon heel ander, hy kon iets gekry het om te drink. 'N pil. Hy kon 'n psigiater gaan sien het, 'n sielkundige gesien het, heel ander invalshoeke gehad het om te probeer om te verander, maar hy kies die fisiese pad. Wat se pad kies jy? Dikwels sê ons, dis nie genoeg nie. Jy moet ook jou denke verander. In hierdie week wat verby is, terwyl ek besig is om te dink oor verandering, lees ek van Sokrates, wat praat oor die dilemma van goed wees en reg wees. En hy sê, en hy beweer, as ek hom reg verstaan, dat daar in elkeen van ons hierdie behoefte is na 'n beter lewe toe. En ons is nie tevrede, dikwels met ons lewens nie, omdat ons glo daar is meer vir ons. Daar is iets anders. En dan kry ons 'n idee van die beter, die goeie, maar dit laat ons dikwels in 'n dilemma beland, waar ons weet wat dit is wat ons wil hê, waar ons glo dis die regte ding om te doen, maar ons kry dit net nie reg nie. En dan sit dit ons met skuld. Ons blameer. Die effek daarvan is baie negatief. Sy oplossing is, en sy geloof was, dat as jy regtig weet wat goed is, en baie keer gaan nie net oor goed nie. As jy weet wat reg is, dan sal jy dit doen. Aristoteles kritiseer hom bietjie en sê hy is te eenvoudig. Dit is bietjie meer gecompliseerd. Mens sit dikwels met 'n swak wil in jou. Maar ook Aristoteles se konklusie en oplossing is uiteindelik as jou wil te swak is, dan dit te doen met jou verstandelike, kognitiewe ontwikkeling of vermoëns wat tekortskiet. Sy oplossing is ook in die denke. Wat dink jy is innerlik baie belangrik om jou te help om te verander? Miskien kan jou motivering 'n aanduiding gee. Party van ons werk op skuld. As ek skuldig voel, en skuldgevoelens is gaan dikwels gepaard met verpligtinge. Ek voel ek behoort hierdie goed te doen. Nou doen ek dit nie, nou voel ek skuldig. Maar as ek voel ek moet en is die gesagsfiguur dit van my vereis, dan doen ek dit. So jy werk met verpligting. Party van ons werk met vrees. As ek dit nie doen nie, dan gaan ek baie swaar kry en gaan baie sleg wees, maar so ek beter dit doen. Party van ons is dit net blote brutale wilskrag. Byt op jou tande. Just do it. En dan sê ons dikwels, jong, hy daar maar sterk wil in hom. Dis kom hy so ver kom in die lewe. Maar ervaring sal jou leer
En baie van die literatuur wat navorsing doen oor motivering sê vir ons dat skuld, vrees of brutale wilskrag nie genoeg is nie. Dit gaan jou nie ver dra of permanente skuwe in jou lewe plaas laat vind nie. Jy gaan kan aanpassings maak. Paulus kom met 'n heel ander idee oor verandering. En hy sê vir ons, dis iets wat deur die Gees kan gebeur in jou lewe. En dit gebeur wanneer jy kan oorgee, kan vertrou. Hy noem dit 'n vrug. Jy kan nie self die vrug skep nie, maar daar is goed wat jy kan doen, die grond voorberei. Water gee, wat die Gees die geleentheid gee om in te kom en jou helper te word. Dit is interessant dat die AA, wat die mees suksesvolste program het om mense te help met verandering en verslawing, tot dieselfde konklusie gekom het. Dat stap nommer 1 is dat jy moet erken jy het 'n probleem en jy kan dit nie self hanteer nie. Maar wanneer jy kan glo, en om te glo beteken te vertrou, sta te maak, oor te gee, kan iets met jou lewe gebeur. So wat is daar wat jy wil verander? Kom ons vat dit na hom toe en ons bid saam. Vader, dankie vir die lewe wat jy vir ons gegee het. Dankie dat daai ding in ons is, dat ons wil meer hê, dat ons ten volle wil lewe. Lei ons, help ons. En help ons om na u toe te draai, om regtig die prentjie en die beeld te kry van hoe ons kan verander en waarna toe ons moet verander. Help ons om oor te gee, u te vertrou in die naam van Jesus. Amen.